Hallo almal, in hierdie video bespreek ek die vermenigvuldiging van 'n binoom met 'n trinoom, met ander woorde die drie voorbeelde hieronder. Voorbeeld 1, vereenvoudig. So vereenvoudig beteken ons raak ontslae van die hakies. En wat ons gaan doen is ons gaan die distributiewe eienskap van vermenigvuldiging gebruik. Dit beteken ons gaan die eerste x gebruik en ons gaan met al drie terme in die ander hakie vermenigvuldig. So ons begin deur te sê x maal x kwadraat is x tot die mag 3. En hoe ons daarby uitgekom het is hier is 'n deurskynende 1 en die reël is mos wanneer jy vermenigvuldig, dan tel jy eksponente bymekaar. Dis hoekom daardie ene x tot die mag 3 is. Dan vat jy weer die x en jy maal met 3x, dus is dit 3x kwadraat. X maal min 2 is min 2x. Dan vat jy die min 2 en jy gebruik die distributiewe eienskap. Jy gaan min 2 in al drie in vermenigvuldig. So dit werk so. Min 2 maal x kwadraat is min 2x kwadraat. Min 2 maal 3x is min 6x. Min 2 maal min 2 is plus 4. En dan, om jou sommetjie klaar te maak, wat 'n mens doen is jy tel gelyksoortige terme bymekaar. Nou, x tot die mag 3, daar's niks wat saam met hom kan tel nie, so jy los hom net as x tot die mag 3. En dan sê jy plus 3x kwadraat min 2x kwadraat is net x kwadraat. En dan min 2x min 6x is min 8x. En dan niks kan by 4 tel nie, so hy ry net saam. Voorbeeld 2, vereenvoudig. Met ander woorde, raak ontslae van die hakies. Ons begin weer eens. Ons gaan die x gebruik en ons gaan met al drie vermenigvuldig. So ons kry x maal x kwadraat is x tot die mag 3. X maal min 2 is min 2x kwadraat. X maal 4 is 4x. Dan vat ons die 1. 1 maal x kwadraat is x kwadraat. 1 maal min 2x is min 2x. 1 maal 1 is 4. En dan tel ons ons gelyksoortige terme bymekaar. X tot die mag 3, niks kan saam met hom tel nie of by hom tel nie. So ons gaan sê min 2x kwadraat plus x kwadraat is min x kwadraat. En dan die volgende ene is 4x min 2x is 2x en dan die plus 4 ry net saam. Voorbeeld 3, vereenvoudig. Nou as jy kyk na hakkie A min B hakkie tot die mag 3, daar gaan jy nou eers daardie hakkie skryf as A min B 3 keer. En dan wag 'n mens met die eerste A min B. En nou gaan jy die tweede hakkie en die derde hakkie vat en hulle met mekaar vermenigvuldig. So hoe 'n mens dit doen, dit is weer, jy vat die eerste A en jy maal met A. A maal A is A kwadraat. A maal B min AB. Nou vat jy die min B. Min B maal A is min AB. En kyk nou, ek skryf A voor B, omdat A voor B in die alfabet kom. En min B maal min B is plus B kwadraat. Dan wag ek nog steeds met die eerste A min B hakkie en nou gaan ek eers my twee gelyksoortige terme bymekaar tel. So ek het A kwadraat wat saamry, min AB min AB is min 2AB en dan plus B kwadraat ry saam. Die volgende stap gaan ek nou hierdie A vat, A en in al drie in vermenigvuldig. A maal A kwadraat is A tot die mag 3. A maal min 2ab is min 2a kwadraat b. A maal b kwadraat is plus ab kwadraat. En dan vat ek die min b. Min b maal a kwadraat is min a kwadraat b. Sien jy, ek skryf die a kwadraat eerste. Min b maal min 2ab is plus 2ab kwadraat. En min b maal b kwadraat is min b tot die mag 3. En dan weer eens moet ek my gelyksoortige terme bymekaar tel. So, daar's niks wat by a tot die mag 3 kan tel nie, hy ry saam. Dan hier het ek min 2a kwadraat b, min a kwadraat b, en dit gee vir my min 3a kwadraat b. En dan ab kwadraat plus 2ab kwadraat is 3ab kwadraat, en die min b tot die mag 3, hy word net afgedra. Baie dankie dat jy na my video's gekyk het. Onthou, ek het die hele syllabus vir jou voorberei. Vertel asseblief al jou vriende van Online Maths. Groetnis van my, Juffrou Pythagoras.